Be careful what you ask for. A couple had been married for 40 years and also celebrated their 60th birthdays. During the celebration, a fairy appeared and said that because they had been such a loving couple over all those years, she would give them each other a wish. The wife wanted to travel around the world. The fairy waved her wand and boom, she had tickets in her hand. Next, it was the husband's turn. He paused briefly for a moment and said shyly, "Well, I like to have a woman 30 years younger than me." The fairy picked up her wand and boom, he was 90 years old. The woman said, "Amen." So pas op wat jy voor vra in 2018. Excuse me, net op my plek kom. Maar ons is opgewonde oor 2018 en soos wat jy al reeds die laaste paar weke hoor, verklaar ons dat hierdie jaar van kleur gaan wees. Dat ons wêreld gaan kleur bring en ek wil hê dat ons kyk na Esegiël 16 vers 13. Esegiël 16 vers 13. Esegiël 16 vers 13. Ja, jy het jou versier met goud en silwer en jou klere was fijn linne en sy en veelklerige stowwe. Iemand sê veelklerig. Veelklerige stowwe. Jy het fijn meel en heuning en olie geëet. Ek wil sê in 2018, wat jy aantrek gaan verander en wat jy gaan eet gaan verander. Ek praat nou nie natuurlike nie. En ons sal preek oor fijn meel en heuning en olie. Ons sal soos 'n jaar aangaan, sal ons oor hierdie goed. Maar daar's sekere goed wat ek wil vastmaak in jou hart. Die Here sê dat jy gaan veelklerige klere aan hê. Jou die eet gaan verander. Jy was buitengewoon mooi en so voorspoedig dat jy koninklike waardigheid bereik het. Daarby in vers 14 het daar 'n naam van jou af uitgegaan onder die nasies van wie jou skoonheid, want dit was volmaak deur my versiersels wat op jou aangebring het, spreek die Here, Here. Ons het verklaar in 2017 gaan jy vet wees en jy gaan groen wees. Sê vir iemand langs jou, ek is vet en groen. Nou dis volgens die Bybel nou, ek het Psalm daar's geskryf, dis wat ons gepreek het hierdie hele jaar het ons dit verklaar uit Psalm. Ek gaan vet en groen wees en dan was van die paar van die vrouens wat kwaad het vir my en sê dis jou rede want jy het dit oor my verklaar. Nou is ek vet en groen. Man, ek het dit in die geestelike gepraat. Maar volgens daardie skrif wat ek nou verklaar uit Esegiël, wil ek sê in 2018 gaan jy mooi en voorspoedig wees. Come on. Sê vir my langs, jy gaan mooi wees en jy gaan voorspoedig wees. En jy moet iets vat in die gees in hierdie plek. In 2017 was ons vet en groen geweest, maar hy sê, ek gaan jou beklee met veelklerige klere. Jy gaan 'n skoonheid hê. Ek wil sê, 2018 gaan die beste tyd van die kerk van Jesus Christus op aarde wees as ooit. Sy skoonheid, hy is besig om terug te kom. Hy gaan ons beklee. Hy gaan sy versiersels op ons sit. Hy sê, hy gaan jou mooi maak. Ek wil sê, jy gaan 'n mooi en 'n voorspoedige huwelik hê in 2018. Jy gaan 'n mooi en 'n voorspoedige besigheid hê in 2018. Ek wil sê, jy gaan mooi en voorspoedige kinders hê in 2018. Ek wil sê, ons gaan 'n mooi en 'n voorspoedige gemeente hê in 2018. Kom aan, gee die Here 'n lofoffer as jy dit glo. Jy moet dit vat, jy moet dit vat volgens se woord wat die Here wil deurbring vir oggend. Hy sê, hy het jou bekleed met sy versiersels. In die Engels, hy sê, die woord waar jou mee gaan bekleed is with excellence, with glory and with goodly. Hy gaan sy goedheid, jy gaan bekleed wees met sy heerlikheid, sy voortreffelijkheid. Want ons moet begin lewe, want hy sê dat hy gekom het om jou lewe en lewe in oorvloed te gee. Wees reg vir oorvloed. Maar om oorvloed te wees, het Jesus ons kom leer, jy moet lewe vanuit jou verlede, in die hede en vir die toekoms. Maar daar is soveel mense wat
met andere gedachten kijkt naar die toekomst. Ik wil voor iemand zeggen, daar is hoop voor ons in Zuid-Afrika. In 2018, daar is hoop voor jou kinders, daar is hoop voor ons jong mensen, daar is hoop, en daar is hoop voor die kerk. Je gaat zien, hij gaat zijn kerk bekleed met schoonheid, en ik wil sê, wat gaan gebeuren in die kerk, gaan die wereld tot stilstand brengen. Hij zei, gaan die kerk mooi maken en voorspoedig, je gaat koninklijke waardigheid bereiken. Maar hij moet beginnen bij jouw leven, hij moet beginnen bij jouw huwelijk, bij jouw kinders, bij jouw familie. Hij gaat beginnen hier die dorp. Hij gaat het mooi en hij gaat het voorspoedig maken. En hy sê dat daar een naam gaan uitgaan. Ek wil, daar is baie word gesê oor die kerk, en daar is opinies, maar daar gaan een naam uitgaan, en mense gaan begin kennis neem van die bruid van Jesus Christus, en hulle gaan praat oor sy skoonheid. Dis wat hy wil sê, dat ons met andere oor moet kyk. Hoor wat sê van die vrou in Spreuke 31, en ek, die vrou praat baie keer van die bruid van Jesus Christus. Her clothes are well made and elegant, and she always faces tomorrow with a smile. Come on, we are going to laugh at the future. Daar is een toekomst. En ik wil zeggen, lang genoeg het die meeste van die kerk leven in die verlede, wat was 1980 en 1960 en daar wonderlijke tye wat ons gehad het, en pastoor in die kerk wat ons was, en ja, dit is die verlede, maar kan in ons leven en baie leven in die hede, maar kan ons begin kyk naar die toekomst. Jesus is bezig om jou te trek naar jou toekomst toe. En ons moet mense wees van die toekomst, daar is hoop. We are not entering an era of change, but a change of era. My vraag vanoggend vir jou is, is jy reg vir die toekomst? Vraag vir Melancio, is jy reg vir die toekomst? Sien, een toekomst wat jij begeer, een droomtoekomst, gaan bloed, zweet, tranen en profetische verbeelding vat om daar uit te komen. Ons kan nie net sit en wacht en hoop, maar ons gaan daar uitkom. Daar is een toekomst dat wat jou roep. Jy hoor dit, daar is een iets hier binnen in jou wat je ontevreden maakt, wat wil sê, maar daar moet meer wees. Kan 2017 maar net een jaar wees waar ek uitbeweeg om in te gaan in 2018, en is net diezelfde goed wat gaan gebeur. Die Heere sê, ek is reg om in jouw leven in te beweeg, in jouw huwelijk in te beweeg, in jouw familie in te beweeg, in hierdie dorp in te beweeg, en daar gaan kom skoonheid en voorspoedigheid in jou leven. Jy gaan voorspoedig wees, daar gaan een skoonheid kom, wat mense se asem gaan wegslaan, maar die meeste mense is nie reg vir die toekomst nie, want hulle ken nie die volheid van God, sy liefde vir hulle nie. Ons het hier oor al gepraat, baie mense ken om wie hy is, maar hulle weet nie hoe hy is nie. En die geveg waaroor dit gaan vandag, en wat ons gaan instap in hierdie jaar, het gaan die geveg gaan oor die kennis van God. A.W. Tozer het gesê, what you think about God is the most important thing about you. What you think about God is the most important thing about you. Tot die vlak wat jy jou perspektief God beperk en inhou oor wie hy is, is diezelfde beperking wat jy in jou eie leven gaan hê. En ek is hier om vir jou te sê, haal die beperkingen af in 2018. Begin een nieuwe openbaring te krijgen van Jesus Christus in jouw leven. De wereld daar buiten wacht voor openbaarmaking van Jesus Christus. Moet niet zo bekommerd wees oor die antichrist en CCC's en ek weet nie wat alles nie. Ek wil sê, wees bekommerd dat ons sal Jesus Christus openbaar aan mense wat nie sy liefde verstaan nie. Wat die verstaan nie net wie hy is nie, maar hoe hy is. En daarom roep hy jou en hierdie gemeente op, dat ons begin om verstaan. Openbaring 4 vers 5 sê, daar is die 7 vier fakkels van God wat brand by sy troon, en dit is die 7 geeste van God. Openbaring 5 vers 6 praat van die 7 oë van God, wat ook verwijst naar die 7 geeste van God. En Openbaring 4 vers 3 sê, en om sy troon is daar een reënboog. Om sy troon is daar een reënboog. En ons sien, God stuur sy reënboog vir wie? Oud Testament Genesis, vir Noach. God stuur sy reënboog vir Noach as 'n teken van sy verbond van genade. En elke keer, en God sê, ek sit 'n reënboog om my troon, en elke keer as ek na hierdie reënboog kyk, maak nie saak wat die mense op aarde doen nie, hy sal homself herinner aan die volmaaktheid van die 7 kleren van Godse liefde, en die kracht van sy 7 geeste, wat hom sal
drijf naar genade toe. Julle saam met mij. God kom met genade en met liefde vanochtend naar ons toe. Jij hoeft niet bekommerd te wees. God wil net die aarde vernietigen. Hij kan niet wachten dat hij ons kan vernietigen. Hij kan niet wachten dat die aarde moet klaarkry en dat hij kan klaarkry met zulke ongehoorzame mensen. Want allemaal is zo moeilijk en hij is kwaad voor allemaal. Sê vir iemand langs jou, God is niet kwaad voor jou nie. Als jij die hart van je vader kan verstaan, en daar moet ons, daarom praat ik met hier die gemeente, dat God wil in jou begin openbaar, en hij wil door jou leven sy skoonheid, sy voorspoed, door jou leven begin wijs, en mensen moet sy liefde beleef. Hulle moet beleef hier die Godse genade, wat door ons levens gezien wordt. En je zal zien daar is die 7 kleren van liefde, en ons praat van die reenboog, en als je kijkt dat sonlig is kleerloos, en dit word geken as witlig, maar als jy witlig kyk, dit bestaan uit verskillende kleure, en ons sien 3 eeuwe terug, ja, so wat 3 eeuwe gelede, kom Isaac Newton, en hy begin te bestudeer een reenboog, en hy doen proewe, en hy vat lig deur 'n prisma, en hy merk op dat die oomblik as dit deur 'n prisma gaan, breek dit hierdie lig. Dit word gefrakteer en dit word opgebreek in verskillende kleure. En Newton se gevolgtrekking was dat 'n reënboog op dieselfde manier gevorm word. Die reendruppels, die sonlig val op die reendruppels en dit bring die reënboog. En ek wil sê, mense neem notisie van die reënboog, waar jy ook al ry. Mense aanskou dit, mense beleef, en vir 'n oomblik staan ons in verwondering oor hierdie reënboog. En ek wil sê, God gaan begin skyn deur my en jou lewe. Jou lewe gaan wys skoonheid en voorspoed. En dis wat hy wil doen in jou lewe. Hy wil hierdie kleure van liefde begin aan jou openbaar. En hy kom as God en hy openbaar homself in ons wêreld. Ons het al gepraat oor die 7 berge. Jy kan praat oor die areas van invloed, mind molders. Daar 7 areas wat God homself wil openbaar, omdat jylle ons het daar oor gepraat. Samson, wat het Delilah sy 7 haarvlegsels af? 7. En ons sien, hier word die kerk, word krachteloos en sy het nie invloed nie, maar ek wil sê in 2018, gaan ons weer invloed heen, en ons gaan kracht heen in ons levens. Dinge gaan begin gebeur in jou leven, en hy sê, ek wil myself aan jou openbaar, deur hier die kleure van liefde. Ek wil myself bewys aan jou, dat mense sal sien in hierdie dag, ek is nie net God die verlosser nie. Ons het oor 'n paar van hierdie goed gepraat, maar hy openbaar homself in hierdie 7 facette, hierdie 7 kleure, as God die kommunikeerder, en ek gaan dit vir jy noem, en ek het al oor van hierdie goed gepraat, en ons sal sien in die 7 berge of die plekke van invloed, God die communikeerder is in die area van media. En dis die kleur rooi. Nou, as jy Johnny Engelow en Elizabeth Engelow se boek lees, sal jy sien, dis waar ek het kry, so ek gaan nie nou verduidelik nie, ten opsigte hoekom dit rooi is nie. Maar, vanaand, gaan jy elke kleur vat. Is jy reg? Ons gaan nie net vanaand dinge doen, net om, oké, ons het 'n lekker party, kom ons hou, die kerk kan ook net so lekker party as die wêreld nie, nie, ons gaan profeteer. Ons gaan profeteer oor ons lewens, en jy gaan nou sien wat elke kleur beteken, want God sê, om my troon is daar 'n reënboog, en sy lig skyn, gaan skyn deur ons lewens, en vir te lank het ons gedink, daar is 'n een kleur, eensydige God, maar ek wil sê, hy is vol kleur. Hy gaan kleur bring aan hierdie wêreld. Lang genoeg het die wêreld, of ekskuus die kerk, net gewag om weg te gaan. Om net een kleur te wees. Ons wil net mense kry. Kom, gee jou hart vir die Here en kom ons gaan uit weg. As die Here ons wil in die hemel gehad het, nee. Hoekom bring jy nou net tot bekeer, ons skiet ons om, dan gaat ons nie. Hy soek ons nie in die hemel nie. Praat nie met die verkeerde mense. Of sê jy, pastoor, asseblief. Nee, asseblief. Laat ons toch uit die hemel toe gaan. Ek kan dit nie meer hanteer, maar
maar hy hoor die woord wat hy oor jou het. Hy sê, hy gaan jou bekleem met skoonheid, en hy gaan jou bekleem met voorspoed. Jy gaan koninklike waardigheid begin kry. Maar hy wil begin hê dat jy hierdie klere gaan ten toon stel, soos wat 'n reënboog mense tot stilstand bring, gaan jou huwelik dat iemand tot stilstand kom, en dan sê, wow, kyk daar. Kyk die klere wat ten toon gestel word. Kyk hulle kinders, kyk hulle besighede, kyk hoe hulle dinge doen in hierdie dorp, kyk hoe hulle dinge doen in hierdie land. Daar gaan kleer kom in ons lewens. En hy wil hê dat ons sal begin skyn, en ons sal sien dat God openbaar homself as die kommunikeerder in media, en is die kleer rooi. Gaan gou daarna Openbaring 5 vers 12, weet jy om daar skapie? Want jy gaan nou sien, hy sê, en met 'n groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die wat? Die krag, rykdom, wysheid, sterkte, eer, heerlikheid en lof, sewe dinge. So, hy sê, ek is dit waardig. God sê, die lam is geslag 2000 jaar terug, en hy wil hierdie dinge in jou lewe sien. Dis wat hom waardig gaan maak. Wanneer jy begin skyn, en ek wil sê, in 2018, wil ek verklaar, daar kom krag, rykdom, wysheid, sterkte, eer, heerlikheid, lof. Lof in die Engels sê, blessings. Blessings. Dinge kom na jou lewe toe, maar hy wil nie net dit na jou lewe toe bring, hy wil dit deur jou lewe laat vloei. Want die wêreld het nodig krag, hulle het nodig rykdom, hulle het nodig wysheid. Die wêreld het geld, maar hulle het nie rykdom nie. Come on. Ons gaan geld hê, maar meer as geld, ons gaan rykdom hê. En hoe dit gaan mense se asem wegslaan as hulle dit sien. En daarom het ek nou net daai vir jou gewys dat jy sal sien God as die kommunikeerder kom deur die hek of die pad van media, en is die kleur rooi, en het praat van seëninge of lof. En wat die kleur sê vir jou en vir my, en wat hy wil kommunikeer na jou toe en my toe vandag, jy het 'n toekoms. Die rooi sê vir jou, you have a destiny. Sê vir iemand langs jou, you have a destiny. Dis wat God wil kommunikeer. Sien, die media, dis hoekom God wil, dat ons inbeweeg, die media wil vir ons vertel, jou Facebook, rapport, wil vir jou vertel, daar is nie 'n toekoms nie. Come on, is dit so? Daar is nie goeie nuus in die koerant nie. Die media wil het, dis erg, dis verskriklik, kyk hoe gaan het erg in die wêreld, maar daar is 'n kerk wat begin opstaan, wat gaan beklee word met skoonheid en voorspoed. Sy gaan koninklike waardigheid deelagtig word. Sy gaan 'n naam hê. Lank genoeg het die kerk nie 'n naam gehad nie. En al wat ons voor geken word, of verkend was, is dit wat ons teen is. Ons is teen die homoseksuele, ons is teen dit, ons is teen die TV, ons is teen alles, en dis die kerk. Dis meer as dit kerk. En ons gaan 'n kerk wees wat voorstap, ons gaan nie net praat nie, ons gaan nie net praat oor dinge nie, maar ons gaan 'n verskil maak in hierdie wêreld. Ons gaan die wêreld verander. En ek wil hê dat ons deur dit sal skyn. God openbaar homself as die kommunikeerder in die area van media, dis die kleur, rooi, en het praat van lof of blessings, en hy sê vir jou, jy het 'n toekoms. Jou kinders het 'n toekoms. My kleinkind het 'n toekoms. Leo het 'n toekoms. Hy gaan die wêreld verander. Ek is nie bekommerd. In Suid-Afrika, maak nie saak wie is die president nie. Hallo. Niks kan my toekoms keer nie. Niks kan stop wat God wil doen in en deur my familie en deur hierdie gemeente en deur jou lewe nie. Maar hy wag dat jy hierdie openbaring sal hê. Iemand roep uit, ek het 'n toekoms. Die volgende, God openbaar homself as pappa. Dis die area van familie. Die kleur is oranje. En jy sal sien uit Openbaring 5 vers 12, hy praat van sterkte. En wat wil God vir jou sê? Jy word aanvaar. Hierdie kleur sê, jy word aanvaar. Die Here like jou. Jy is aanvaarbaar. Die duivel sal vir jou vertel in hierdie dag, jy is nie goed genoeg nie, jy is nie die beste nie, maar hy wil vandag vir jou verklaar, Papa God wil vir jou sê, ek aanvaar jou. Sê vir iemand langs jou, God like jou. Dik stikke, ja.
mag ons klaar kry met traditie en godsdienstigheid. Met hierdie God wat kwaad is, net wacht om ons te straf, wat net recht is om jou uit te sorteer, en kan nie wacht dat jy fout maak, sodat jou kan iets aandoen nie. Jy verstaan nie papa nie. Jy verstaan nie die vaderhart van God nie. En hy wil vandag vir jou sê, ek wil hê dat jy hierdie liefde sal beleef, hierdie sewe kleure van liefde moet deur ons skyn. Die wêreld het nodig om te hoor, hulle word aanvaar. Ons sê nie ons aanvaar sonde nie. Maar hulle word aanvaar vir wie hulle is, sodat God se liefde hulle lewens kan verander. Die wêreld het nodig om te hoor, daar is 'n toekoms. Maar weet jy wat, dis die kindertjies van Jesus wat rondloop en sê, daar is nie 'n toekoms nie. Kom ons kry klaar, kom ons sny ons polse, kom ons hardloop weg. Ons bid, Jesus, kom vat ons. En is die moslims wat kom en werk en die wêreld begin oorvat. En die kinders van die Here, God sê, hierdie aarde behoort aan ons en ons gaan eendag hemel toe. Maar hy sê, doen iets. 2018 kan jou jaar wees waar dinge begin skyn, waar sy liefde, sy kleure van liefde deur jou gewys word. Iemand roep uit, ek word aanvaar. Ons sien, hy kom as God die skepper, en dis die kunst en vermaaklikheidswereld, en dis die kleur geel. En as jy kyk volgens Handelinge of Openbaring 5, is dit heerlikheid. God wil begin heerlikheid bring. En wat hy wil vir jou en vir my vandag sê, deur die kleur, jy word geniet. Partykeer lyk het of die kerk ons heeldag suurlemoene suig. Skrikkelijk om te lewe, dit is erg op hierdie aarde, ons is hier om te suffer vir die Here. Daar is ouens wat in die veel eeuwe terug, het hulle as op hulle kos gegooi, want hulle moet net nie hulle kos geniet nie, die Here wil nie, ons moet iets geniet nie. En hulle het gedink, hulle is heilig. En ek dink hulle was opreg, in dit wat hulle wou gedoen het, maar weet jy wat, hoeveel van ons kom uit ou traditie Pinkster, wow, dankie vrouwens, julle moet dankie sê, daai tyd geen make-up, ons manne sê baie dankie, ook ja. Jy hoor van pastore, dan gaan hulle see toe, dan swem met sy langbroek, want jy mag nie een kostuum aantrek. Die pastoor het op hulle beddens by die huis gelê, en die middag hulle gaan rus met hulle soet aan. Iemand moet net nie by die pastorie aankom en hom kruis onder sy soet nie. Maar dit was daai tye. En ek wil sê, daar was man en vrou wat opreg was, hulle die Here met 'n passie gedien. Maar weet wat, ons, die kerk het gegroei. En hy sê, hy wil vir ons sê, hy geniet jou. Hy wil hê dat hierdie kleur deur ons lewens sal skyn, dat ons vir ander mense sal sê, jy met jou nonsens en alles, God geniet jou. Partykeer verstaan my vrou my nie dalk altyd nie, maar ek weet die Here verstaan. Partykeer verstaan ek haar nie, maar weet jy wat, die Here geniet haar, die Here geniet my, en die Here geniet ons, en weet jy wat, ons moet met vreugde begin dien. Ek wil hê dat hierdie kerk een kerk van vreugde sal wees, dat ons sal kleur begin bring aan ons wêreld, dat jy sal verstaan, jy word geniet. Ons sien dat, in die hy is God die voorsiener, en dis in die area van ekonomie, en dis die kleur groen. En wat hy vir jou sê, daar is voorsiening vir jou. Ek weet nie van jou nie, maar God sê, dat hy in 2018 vir jou gaan sorg. Jy gaan hoor, jy gaan nou 1 of 2 of 3 mense getuig vanaand. Ons gaan 'n awesome tyd hê. Jy gaan profetiese woorde hoor, jy gaan getuienisse hoor, daar gaan, hopelik, ek dink die dans is uitgesorteer, daar gaan 'n powerful dans wees, en dinge gaan gebeur, maar jy gaan hoor, en jy gaan sien hoe God vir mense in 2017 voorsien het. En hier is van julle wat die Here vertrou vir 'n wonderwerk. Ek is hier om vir jou te sê, God gaan vir ons voorsien in Mabelhol. Elke profetiese woord gaan tot stand kom. Daai dit wat hulle geprofeteer het, dat iets gaan ontdek word, en dat hierdie dorp gaan nou nie 'n stad word nie, maar hy gaan groei, ons verklaar dit in Jesus naam. Kry jouself reg. Ek wil sê, kry dinge in plek. As jy die woord glo, wees wakker, kyk na die toekoms. Sien maar die kerk is, ons kyk net na nou. Ons hou net vas, laat ons net oorleef. Maar die Here sê, kyk na die toekoms. Hy het jou hier geplaas met 'n rede. Hy het jou 'n besigheid gegee, hy het jou 'n kreatiewe idee gegee. En hy sê, ek wil hê dat jy sal voorspoedig wees.
En dis wat hy wil verklaar in jou leven. En hy sê, ek het voorsiening vir jou. Ons sien, hy is God die verlosser. En dis waar die meeste mense op fokus, hierdie een kleer. Dis die berg van godsdienst. En dis die kleer blauw. En wat God vir jou net, en hy sê dier openbaring, sê hy, dis honor of eer. En God wil vir jou sê, jy het ewige sekuriteit. Ek het sekuriteit op hierdie aarde, en ek weet, as ek my kop neerle, vandag, weet ek waarheen ek gaan. Ek gaan hemel toe. Sien, dood, jy moet nie bang wees vir die dood nie. Dood is nie een vernietiging nie, dis een verhooging. God het alles gemaakt met die doel tot die dood. Nee, pastoor, nee. Hy het, hoe gaan jy hemel toe gaan? Jy moet dood gaan. Maar ons kyk na die dood en ons dink is vernietiging. God sê, dis verhooging. Moet nie voor jou tyd dood gaan nie. Maar verstaan dat hy wil sê, dier hierdie kleer, eer kom na ons levens toe, ons het hierdie sekuriteit. Hy kom en hy openbaar homself as God, die leraar, en dis die berg van opvoeding. Dis die blauw, ongelukkig het ek nie die blauw nie. Ons nou, ek het hierdie diep blauw nou nie, maar dit praat van wysheid. Wat hy daar in openbaring is, hy sê, ek gaan myself dier jou begin wys, dier wysheid. En wat hy verklaar is, jy is belangrik. Ons wil ons kinders leer, jylle is belangrik. Ons wil ons jong mense leer, jylle is belangrik. Ek wil elke volwassen man en vrou wat al oor 70, wie is oor, kom ek sê 60, wie is oor 60? Nee, jylle bang as jylle skat, hoog, allemaal oor 60, raas hy. Ons is, God wil vir jou sê, jy is belangrik. Iemand wat nabij, hou jou hand op? Iemand wat nabij is, het sê vir hulle, jy is belangrik. Dit is belangrik. Ek dink as hierdie ooms en tannies ons een paar goed kan vertel, sal hulle vertel wat al God in die koninkryk gedoen het. En ons moet nie vergeet wat God deur hulle en in hulle gedoen het nie. En daarom, God wil vir ons, jy is belangrik. Daarom wil ons vir elke kind sê, jy is belangrik. Vir elke jong mens, vir elke persoon in hierdie plek, jy is belangrik. En is nodig dat ons in wysheid sal loop. God kom in openbaar homself as koning, en dis die berg van regering. En dis die kleur violet, pers, en dis, hy praat uit openbaring oor krag, en hy sê, you are royalty. Dis wat die kleur van praat, you are royalty. God sê vir jou en vir my vandag, hy wil hom sê, hy is nie hierdie eenzijdige, eenkleur God, wat hom net self wil bekend maak as die verlosser nie. Hy wil vandag, dier jou leven, hierdie kleure tentoonstel. Hy wil krag, rykdom, wysheid, sterkte, eer, heerlikheid en lof dier jou leven laat skyn. Maar wat gebeur? Lig skyn dier een prisma en die sewe kleure word tentoongestel. En hy wil begin dier jou leven, wil hy begin skyn. Want as jy God ontmoet as die communikeerder, is jy verseker van jou bestemming. As jy hom beleef as papa, het jy aanvaarding. As jy hom ervaar as skepper, word jy geniet. As jy hom ervaar en beleef as voorsiener, is daar voorsiening vir jou. As jy hom ontmoet as die verlosser, is daar ewige sekuriteit vir jou. As jy hom beleef as die leraar, is jy belangrik. En as jy die koning ontmoet, weet jy, jy is royalty. Ek is hier om oor jou leven te verklaar. You are destined, you are accepted, you are enjoyed, you are provided for, your future here and for eternity is secure, you are important, you are royalty. Geer hier een lofoffer as jy dit geloof. Sien maar, dit moet skyn in jou leven, so dat het kan skyn na die wereld. Mense met die kracht, die rykdom, die wysheid, die sterkte, die eer, die heerlikheid en die lof begin sien dier jou leven. Wat sien hulle in jou leven? Sien hulle blessings? Sien hulle hier die heerlikheid? Sien hulle hier die sterkte? Of is jy hier die krachteloose ene wat sê, ach nee, 2018, ek sien die kans vir dit nie. Jy is die ou wat altyd klaar by die werk, jy klaar oor alles en oor allemaal. Maar in 2018 gaan het anders te wees. Want God se heerlikheid gaan geopenbaar word. Jy kan die woord heerlikheid vat as reputasie. Ons is hier om God se reputasie te verander nie in die wereld. Mense het 'n verkeerde indruk van wie hy is en hoe hy is.
En hy wil vandaag voor jou sê, ek wil door jou leven hierdie sewe kleure van liefde begin openbaar, zodat dit die wereld kan verander, zodat het verandering kan bring en vernieuwing kan bring. Verlang was die kerk krachteloos en sonder invloed. Die sewe vleksels van Simson is afgevat, maar ek wil sê, dit kom terug. Sterkte en invloed kom terug. Ons gaan begin skyn, want as jy toelaat dat die licht deur jou skyn, en net soos een licht die water tref of glas tref, kom het en het openbaar die volheid van daar die licht, die sewe kleure. My woord vir jou hier die dag begin van die jaar wat begin morgen. Laat toe dat sy licht deur jou leven skyn en naar die kleure van sy liefde gesien sal word. Wat ek hoor die gees van die Here vir my en vir jou sê, wees in die licht. Jy sê, pastoor, ek hoor nou van krag, rykdom, wysheid, sterkte, eer, heerlijkheid en lof, en ek hoor die verskillende kleure, en ek is nie seker wat is die rooi, die groen, ek is nou al so deur mekaar, maar vat in jou gees, dis meer as net om het hier te verstaan. Maar wat sê ek vir jou? Jy sê, hoe gaan ek het openbaar? Hoe gaan ek sterkte wys? Hoe gaan ek eer bewys, heerlijkheid bewys? Al wat ek vir jou, kom in die licht. Een prisma moet net in die licht kom. En jy is so bekommerd, hoe gaan ek het nou tentoonstel? Ek het hierdie tekorte, en ons gaan nog daarover praat. Een prisma, as jy daarna kyk, het tekortkominge. Maar hy moet deursigtig wees. En ons gaan voortoe daarover praat, en daarna kyk. Maar wat ek vir jou sê, al is daar dinge nie reg in jou leven nie, kom in die licht, en wanneer sy licht jou leven tref, gaan die sewe kleure tevoorskyn kom. Ek daag jou uit in 2018, dat ons een kerk gaan wees, waar die volheid gaan wees, die sewe kleure van liefde. See, you cannot speak like heaven and look like hell. You cannot speak like heaven and look like hell. Ek wil verklaar, ons gaan die helse huwelike hê nie. Weet jy wat daar so woord is nie. Ons gaan die helse kinders hê nie. Hoor julle wat ek probeer sê? Ons gaan hemelse kinders hê, hemelse besighede hê. En daarom gaan het in toon stel, en ek is hier om aan te moet, die mense gaan tot stilstand kom as hulle sien. En al wat jy moet doen, en al wat ek hoor in my gees, die Here daag elkeen hier uit, vir my en vir jou vandag, om te sê, kom in die lig. Weer eens kom ek terug, dit wat ek ervaar het in die begin van die dienst. Hier is van julle wat sê, ek het die Here teleurgestel. Jy is in die donker. Jy is hier die prisma en jy het wegbeweeg. Ek het die Here teleurgestel. Die Here roep elkeen nou vandag en sê, kom net in die lig. En laat my lig jou leven tref en jy gaan reënboog sien. Jy gaan die kleure sien in jou leven. Mense gaan iets beleef en jy gaan jou leven lewe in kleur. Daar moedig ek jou aan. In hierdie dag gaan daar kleur wees in jou leven. Net so dat daar die kleure ten toon gestel word. Want ek sluit af. As ons nou deel aan die nagmaaltafel, gaan ons van daar af aangaan. Maar ek lees weer vir jou Esegiël 16 vers 13. Ja, jy het jou versier met goud en silver, en jou kleren was fyn linne en sy, en veelkleurige stowwe. Jy het fyn meel, heuning en olie geëet, en jy was buitengewoon mooi, en so voorspoedig, dat jy koninklike waardigheid bereik het. Wees reg vir dit. Steek op jou hand, verklaar saal by en sê, Jesus Christus, ek kom in die lig vandag, laat die lig in en deur my skyn, en as u deur my skyn, sal ek buitengewoon mooi en voorspoedig wees. Ek gaan koninklike waardigheid bereik. Daar gaan 'n naam uitgaan onder die nasies vanweë die kerk se skoonheid. Wil jy saam met my staan? Ek gee die Here net